Goeiemiddag, ouers en maats daar by die huis. Juffrou hoop dat het baie goed gaan met elkeen van julle en dat julle nog hard werk by die huis, maar dat julle daarom ook tyd het om lekker dinge te doen saam met mama en papa en julle boeties en sissies. Ons gaan vandag in wiskunde bietjie kyk na weegskaalsomme. Nou op die prentjie hier op die skerm sal julle sien, die weegskaal lyk so bietjie anders as die weegskaal wat ons in die klasse gebruik. Maar die begrip bly presies dieselfde. Ek het daar vir julle in die middel van die weegskaal of op die assie 'n is gelyk aan gemaak. Nou vroeg in graad 1 het ons sommer al geleer, is gelyk aan beteken mos dieselfde of eweveel. Nou as ons kyk na 'n weegskaal en ons het die is gelyk aan in die middel, dan wil ons graag hê die twee kante van die is gelyk aan moet ewe swaar wees of daar moet eweveel voorwerpe aan al twee kante van die weegskaal wees. Anders sal het nooit gelyk hang nie, of kan ek nooit sê, maar ek het al twee kante ewe veel nie. Goed, so as ons na hierdie weegskaal sommetjies kyk, dan gaan ons ook moet onthou, ek het 'n is gelyk aan en 'n sommetjie. En die twee kante van my is gelyk aan moet ewe veel wees. En dan is hierdie baie maklike sommetjies. Kom ons doen gou die eerste sommetjie. 4 is gelyk aan 3 plus iets. Nou weet ek sien dadelijk my is gelyk aan raak, en ek weet dit wat aan die linkerkant van die is gelyk aan is, moet net soveel wees as dit wat aan die rechterkant van die is gelyk aan is. Nou juffrou begin, dan gee ek vir julle die is gelyk aan. Goed, en ons het ons nou klaar gesien, aan die linkerkant kort ek nie nog iets nie. Want daar is nie een blokkie of een streepje of een vraagteken nie. So dit is hoeveel ek klaar het aan die linkerkant. Is 4. Nou weet ek mos, om te kan sê is gelyk aan, dieselfde of eweveel, gaan ek dan moet sê 4 is gelyk aan 4. Maar, hulle gee vir my aan die rechterkant nog net 3. So ek kan nie sê 4 is gelyk aan 3 nie, want dis nie eweveel nie. En dan hang my weegskaal nie gelyk nie. So ek kort nog iets om my twee kante gelyk te kry. En dan kan ek maklik gaan tel en ek kan sê maar as ek 3 het, dan moet ek mos nog 1 gaan plus om my som te kan klaarmaak. Nou kan ons sommer almal sien, 4 is gelyk aan 4. Goed, kom ons kyk wat beteken dit as ek daar onder in 'n sommetjie skryf. Dit beteken 4 wat ek gehad het is gelyk aan die 3 wat juffrou ook vir my gegee het en ek kort dan net nog 1. Goed, en om hierdie sommetjies te doen, om seker te maak ek is reg, gaan toets ek hom. En ek lees hom dan van regs na links en kyk of ek weer by dieselfde antwoord uitkom. So dan toets ek hom, dan sê ek van regs na links 1 plus 3 en dan kan julle sommer almal dadelik weet is gelyk aan 4. Goed, dit is die een manier hoe ons hierdie sommetjies kan doen. Onthou net, as ons hierdie somme doen in 'n flink dink werksvelletjie, het ons net 15 minute om ons sommetjies klaar te maak. So aan die begin gaan dit dalk bietjie langer vat, want jy gaan dit dalk vir jou wil gaan teken op jou witbordjie of sommer op jou blaadjie net klein gaan teken bo aan jou sommetjie, of jy kan jou vingers gebruik of sommer ietsie uitpak. Dit gaan dalk net maak dat jy nie jou sommetjies binne die regte aantal tyd kan klaar kry nie. Maar hoe meer julle dit oefen, hoe vinniger gaan dit regkom. Kom ons kyk gaga wat nog 'n metode is hoe om hierdie sommetjies te kan doen. Hierdie is niks anders as eintlik 'n huisiesom nie. En ek kyk na watter getalletjie met hierdie agterste voorsommetjies of die weegskaal sommetjies, watter getalletjie staan links van die is gelyk aan of watter getalletjie staan alleen. Dan weet ek, dit is my huisiesom. So my vorige sommetjie was mos gewees, 4 is gelyk aan 3 plus 1. Nou kan ons enige iets gaan sê, 4 is gelyk aan iets plus iets. So my 4 kom in my dakkie. Kom ons kyk gaan na die volgende sommetjies. Nou kan ek gaan sê, 4 is gelyk aan 0, wat aan die linkerkant is, plus die 4 wat ek kort. So my 4 is in my dakkie, so 4 is gelyk aan, dan gee ek vir jou 0 aan die linkerkant, dan kort ek mos nog plus 4. So hierdie is niks anders as huisiesomme nie. Daar gee ek nou vir jou die volgende een, 4 is gelyk aan 1 plus nog 3. As ek aangaan,
4 is gelijk aan 2 plus nog 2. 4 is gelijk aan 3 plus nog 1. En die laatste 1, 4 is gelijk aan 4 plus nog 0. So ek kan al hierdie agterste voorsommetjies ook op die huisie methode gaan doen. Kyk net mooi met watter getalletjie of met watter huisie werk jy dan. Reg, ek gaan vir julle nog een sommetjie wys. As ek hierdie sommetjie op 'n ander manier sou wou gaan doen, dan sou dit met die huisie van 6 wees. My juffrou het hier vir julle weer 'n voorbeeld waar ek gaan sirkeltjies teken. Ek begin met my is gelyk aan. Nou sien ek dadelijk, aan my linkerkant het ek nie blokkies nie, so dit is my antwoord, ek kort nie nog iets nie, so ek teken 6 sirkeltjies aan my linkerkant. Nou aan die rechterkant sien ek 2 plus 1, en dan kort ek nog iets in die blokkie. Nou hierdie is nie 'n moeilike sommetjie nie, want ek kan dit net gaan teken met dit wat hulle vir my gee. Goed, ek kan gaan sê 2, los eers die blokkie oop, ons kan hom later invul, plus nog 1, nou het ek klaar 3. En nou moet ek net kyk, wat kort ek dan nou nog, om my twee kante evenveel te kry. En as ek dan gaan tel van 3 af, dan kry ek 4, 5 en 6. Daar kan ons dadelijk aan die 3 geel kolletjies sien of sirkel sien, dat ek kort nog 3. Wat jy ook kon gaan doen het, is jy kon dadelijk gaan sê, 6 is gelijk aan, en ons weet allemaal 2 plus 1 is 3. En jy kon dadelijk gaan sê, 3 plus nog 3. Is dan 6. So dit beteken, as ek om die onderskryf, 6 is gelijk aan 2 plus iets plus 1, en die antwoord in my blokje is dan 3, wat ek dan natuurlijk ook bo in my antwoord sou gaan skryf het. As ek om toets, dan lees ek bykie van rechts na links, en ek gaan toets om deur te sê 1 plus 3 plus 2, en dan weet ek dadelijk, maar dit is mos gelijk aan 6, so my antwoord in my blokje is reg. Goed, julle moet lekker gaan oefen aan hierdie weegskaalsommetjies, of ons noem het ook agterste voorsommetjies. Onthou, jy kan dit op enige manier doen wat vir jou die makkelijkste is, solank as wat jy dit so vinnig as moontlik die regte antwoorde kan kry. Julle kan asseblief van hierdie gaan oefen, in terme van huisiesomme. Julle kan gaan doen tot by huisie van 7. Goed, lekker dag allemaal, geniet julle werkies. Tot ziens!